It's my Feel Good Breakfast Show. Welcome back as we enter the last half hour of your Feel Good Breakfast Show. Not always the most conducive weather this time of the year to get those green fingers dirty, so we're going to take it indoors. Now, yesterday we showed you some novel ways of growing bulbs in soil. We're going to go a bit more of a decorative route and give you some home decor ideas. Willie Schmidt is, in fact. He's going to help us grow bulbs in glass in water. Sounds very novel. Goeiemôre, ek is Willie van Aspidistra Tuinsentrum net buitekant Stellenbosch en vandag gaan ons tuin maak maar binne in die huis. Dit is herfs, heerlike oggend en tyd vir bolle. So as jy nie 'n groot tuin het of spasie het om bolle te plant nie, het ek vandag 'n plan vir jou. So ons gaan bolle plant in 'n glashouer, maar natuurlik sonder grond. So wat jy nodig het is mooi spoelklippies. Ek gebruik hierdie pragtige 10 kwarts wat sommer lewe gee aan die hele ding. Natuurlik jou bolle, 'n glashouer na jou keuse en dan 'n bietjie water. So wat jy nou kan doen is om jou klippies te vat, dit in die glashouer te gooi, sê so derde hom opvul en dan vat jy jou bolle. Jy sal sien, al die bolle, maak nie saak wat jy gaan gebruik nie, het 'n vetter kant onder en 'n skerper kant bo. Nou die skerp kant bo is waar die blare en die blomme natuurlik gaan uitgroei. Die vetter kant is die wortels. Hier het die wortels al klaar begin ontwikkel. Ek dink hierdie ou is regtig haastig om in die water te kom. En dan sit ons hulle nou mooi bo op die klippies. Jy kan maar so 'n bietjie druk tot hulle lekker styf vas staan. Dan gooi ons water in. Baie belangrik, die wortels, die onderkant van hierdie bol moet net aan die water raak. Onthou, die ideale bolle sal wees afodillum, narcissings, hyacinthe. Hulle werk binne goed, die ander moet jy maar buite in die tuin gaan plant. As hierdie proses nou klaar gedoen is, kan jy nou jou vaas met jou bolle op 'n plek plaas waar hy genoeg lig kry. Dit is so belangrik. As die plante nie genoeg of hierdie bolle nie genoeg lig gaan kry nie, gaan hulle lang lote maak en jy gaan nie blomme kry nie. So sit hulle naby 'n venster waar daar genoeg lig inkom. Hou hom altyd net op die vlak waar die klippies is en jy gaan soveel plesier met lentebolle hê.